Welkom by die Groot Ontbyt. Ons in die kombuis saam met Chef Aiden Pienaar. Hallo, hoe lyk dit nou? Goeiemôre Pierre, hoe gaan dit? Nee, jy weet mos hoe dit is, jy weet. Altyd Niemand luister nie. Maar het was hoor hier, so ons hier vandag het jy jou ietsie hier. Hier is 'n klomp goed. Ek het vermoed dis 'n slaai. Ek dink ek's dalk verkeerd, want daar is ook Ja, dit is. Wat maak ons? Okay, so ek het mos laas keer 'n pudding gemaak en ek glo in balans van lewe. So vandag maak ons 'n slaai. Okay. Ek sou weer tiramisu gevat het as jy van plan was om dit weer te maak. Ja, ek weet. Ek sal elke dag tiramisu Balans vat. is overrated, eerlikwaar. Ja. Eintlik. Okay, ek gaan ons dit scrap. Maak wat jy wil. Okay, Ek is cool. hier om jou te laat goed lyk. Okay, amazing. So ons maak 'n slaai, 'n hoenderslaai. Maar ons gebruik soos die oorskiet hoender. Okay. So jy weet, almal het altyd hierdie hoender van jou kettingwinkel en jy weet nooit wat om met die leftovers te doen. Daar's nog 'n kwart stukkie oor van Sondag se hoender Exactly. in die En jy yskas. is klaar met toebroodjies. Ja, nee, mens kan net soveel chicken mayo toebroodjies maak as jy klaar. Exactly. So hierdie is 'n hoenderslaai in 'n sakkie. So ons gaan alles in die sakkie insit. Ja. Ons gaan hom skud soos 'n tannie by die bazaar, kyk of hy nog wakker is. En dan gaan ons hom in die bak bedien. Hoenderslaai in 'n sakkie. Ek weet van chips en brood en asyn in 'n sakkie, maar dis 'n hele ander verwysingsraamwerk. Okay, ons gaan begin, maar Peer, vir jou gaan ek vra as jy hierdie slaaiblare net soos kan rangskik in ons bedienbak, asseblief. Ja, nee? Al wat ek het is, ekskuus tog vir die ore. Okay, hierdie is edamame bone. Ek weet hier Afrikaanse woord nie. Het wat? Edamame. Van waar af kom die bone? Ek dink Asia. Edamame. Die groen boon. Ja, die groen boontjies. Hulle Nie groen boontjies nie, Hulle groen bone. Nie groen boontjies nie, maar groen boontjies. Okay, in die sakkie. Okay. So hierdie resep is waar jou kreatiwiteit regtig gaan uitkom, want jy kan enigiets doen. Vandag doen ek bruin rys, hoender, 'n bietjie slaai, kool, sorry. En van daai goeders. Bruin rys. Ja, Ek hou van bruin rys. Dit is my baie lekkerder as wit rys. Ek dink ook so. Ja, ek sê. Bietjie meer Bruin rys is tekstuur. gesonder. Doen dit Dis meer. waar, ja. Okay, so alles in die sakkie. Okay. Ek weet Tanya het gister, ek dink Tanya het gister Tanya het ook 'n slaai gemaak gister. Ja, Ons is okay. besig om gesond te raak, hoor. Ek dink ook so, ja. Net soos wel- ons in winter ingaan, dit maak glad nie sin nie. Ja, nou raak ons maar nou nie meer kan tan nie. Ja. Okay, komkommer, okay. Sny hom net in blokkies of sirkels, dit maak regtig nie saak nie. Hoeveel van die slaai moet ek nou O, daar insit? donkie. Dit is meer as genoeg. Kan jy bietjie terugsit? Ek gee my beste en jy ignoreer my. Sorry, ek is besig om te konsentreer hierso. Nou maar goed, Aiden. Ek is so jammer. Okay, komkommer in die sakkie. Boom, net In die so. sakkie. Ja. Oh, shit, Jy kan natuurlik jou gunsteling slaai sousie bysit. Aiden, is Ek dit gaan nie- beter? Dis perfek, dankie. Ek gaan nie 'n slaai sous maak of 'n pre-slaai sous maak nie. Ek het net 'n paar soos Asian ingredients hierso. Okay. Komkommer, bruin rys, Edamame beans. Ja. Bone. 'n Bietjie kool. Hier is 'n lekker gemengde gekapte kool besigheid. Ek Hier is het weer eens gekook. Gaan dit nou nie. Ja, nee, moenie dit sê nie. Sê jy het hele oggend lank gekap aan Okay, hierdie kool. volgende keer sal ek. Ek het die hele oggend lank gekap aan dit. Ja. Okay. Almal se favourite, Jen. Cilantro. Jou Koriander. favourite koriander. Jy weet jy love it. As sy. Ja, Net so ook maar bietjie. oor koriander. As jy die stokkies uithaal, is dit regtig lekker. Ja, exactly. Ja. Dankie, jy maak my bakkie so skoon. Ek doen net wat ek kan. Want ek het nou al raas gekry. Hierdie is 'n chili crunch. So dit is basically gedroogde chilies, peanuts wat gebraai is in olie, Chili peanuts chili en peanuts. en peanuts. Waar kry mens dit? So jy sal dit by soos 'n Asian markie kry. Ja. Fyn gemaakte pepers, Gedroogde chilies. Ja, gedroogde chilies Ja. met grondboontjies in en 'n bietjie olie. Ja. So dit is dit. Okay. Dit sal amazing smaak aan die hele dis sit. Okay. Kry As jy allergies is vir grondboontjies, kan jy dit sonder die grondboontjies. Ja, natuurlik. Ja. Jy kry eintlik hierdie wat nie die grondboontjies in het nie. So, Nee. dit weergawe is. Alright. Okay, kry 'n bietjie olie daarin. Okay. Dis die goeie dinge. Okay. Mag 'n mens olie in? Ja, maar die hoender is mos maar altyd maar 'n droë ding as jy hom so ja, flop. jy Hy moet kort so 'n bietjie bietjie olierigheid. Okay. Bietjie sout. Net so sout. bietjie. Jy Okay. spaar so lekker op skottelgoed was nou, weet jy. Ek weet, dis die hele ding van die dis. Ek meen, skottelgoed is minimaal. Behalwe hierdie bakkie en hierdie bakkie. En daai. Ja, maar ek sal dit En vir daai. jou later gee En dan kan daai jy en daai en daai. En daai bord. Dis wat jy so draai. Ja. Okay, sout en sojasous, okay? Want dit is Asian. So 'n bietjie. Sojasousie. As Ek hou van die rooi proppie. O, is dit? Hy's bietjie meer sout in. Dis bietjie swaarder. Ja, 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 soos ek. Swaar. En dan sesame saadolie. Sesame saadolie. Dit is die smaak van sesame saadolie in 'n slaai, nê? Nee? Kan dit soms oordonderend wees as jy jou hand oorspeel? Ja, jy kan. Dis hoekom net 'n tikseltjie. Net so. Hey, 'n Mens dink dit so 'n klein saadjie se olie regtig nie invloed het nie, maar die ding is nogal sterk. Dit Mens is. oppas vir te veel. En dit is snaaks, die kleiner die bottel, hoe sterker die olie. Ek weet nie hoe dit werk nie. Klein bolletjie groot gif. Daar's dit. Assa. Ja. Okay, natuurlik, Stukkies hoender. Stukkies hoender. Hierdie sou jy nou in jou kind se kosblik gesit het vir nog 'n broodjie wat aanvank dan basies net môre weer so as jy die kosblik oopmaak nog steeds daar sou lê. Ja, Môreoggend. natuurlik. So, Maar nou lê hy in die sakkie. In die sakkie. Okay. Peper, Seesout en peper. Seesout en peper. Twee verskillende chili, sesameolie en sojasous. Ja. En dan Garnering. net 'n bietjie suurlemoensap. Suurlemoensap saam wat lekker saam met die koriander gaan. 'n Bietjie suurlemoensap. Kyk, ja, jy kan van maar 'n bietjie meer insit vir die gemiddelde ou, dink jy? Dink jy so? Ek dink so. Ek dink die mens moet bang wees. Dit is balans. Ah, balans besmans. Okay. Nou gaan ons hom skud. Ja, ons adverteer geen handelsname hier nie. Nee, glad nie. Dis net bloot, jy weet, as jy rotisserie hoender koop, dan is daar nou maar net 2 of 3 plekke waar jy hom gaan kry. So ons Gaan nou nie name noem. Ekskuus, ons nie dat hy 'n rotisserie hoender gekoop het nie. Jy het gesnoeg Ja, nee, en dit gegaar het, ja, ek het gemaak. volgens 1:30 opgestaan. Saam met die gekapte kool. En die blaaslaai wat nie in 'n sak gekom het. Ja, ek het nie in 'n sakkie gemaak. Nee, dit het al sit ingesit in die sak. Okay. Dis dit. Kyk. Weet jy wat herinner dit my nou aan? Aan die tipe van goedjies wat jy binne in daai lekker hoenderwraps kry. O, eintlik. Dit lyk soos die binnekant van een van daai heerlike Nou gee my 'n idee, jy hoenderwraps. kan eintlik dit in 'n wrap sit. As jy nou nie te O my gesond- mens, jy kan nie jou kamera hier indruk nie, maar die ding se lens gaan vol vetterigheid raak. Maar ons gaan nou sien. Dit lyk so, o, wys vir ons hoe lekker lyk dit. Okay. Dit is nou nie die mooiste ding om uit 'n sakkie Maar uit ons was reg om dit af te wie jy. Sorry. Wat sê? Dit is heerlik om af te neem. Wat praat jy? Kyk hoe mooi lyk dit. Wat sê? Net so. Dit lyk heerlik. Nou kan die sakkie wegkom. Okay. Wow. Ek gaan nie meer koriander insit nie of opsit nie. Ek Hoekom dink is nie? genoeg. Dink jy dis genoeg? Ja. Okay. Kyk, ek draai hom. Dit lyk soos 'n kar by 'n konferensie. Hier, jy Nuwe model. Peer pressure my met hierdie. Peer pressure. Jy peer pressure my. Ja, wat ek het. Dis al wat ek het. Baie dankie. Nou gaan jy nog koriander opsit en al ons kykers wegjaag van die resep af. Maar dis maar oké. En as jy nou 'n bietjie meer Suurlemoen. Ah, kyk hoe mooi is dit. sê. Ek gaan draai 'n bietjie so. Ja, dan draai ons 'n bietjie so. En dan maybe so, so bietjie. 'n Bietjie so. Okay. Ja, daar's hy. Draai vir jou slaai binne 'n sakkie met hoender. Baie dankie. Dit I didn't weet Dis jy nogals wat. great, hè? Great plan. Ek's mal oor al die voorbereidingswerk wat jy vanmôre van 1 uur af gedoen het. Ja, ek's exhausted. Ja, of met 'n wrap. Of met 'n wrap. Of met 'n wrap. Baie dankie. Daai is die gesonder opsie. Ja. Dis dan Aiden Pienaar met nog 'n blink plan vir jou hierdie keer oorskiet hoender. Ons is nou terug, dan het ons nie oorskiet show nie. Nou daar is ons 'n bietjie van die show oor. Maar dan praat ons nou met loshande een van die oulikste blonde sangers op die planeet.